Welkom by ons sessie oor bemarkingskommunikasiebestuur. Vandag gaan ons die 7 A's van direkte reaksiebemarking ondersoek, 'n kragtige instrument om onmiddellike resultate te behaal. Direkte reaksiebemarking fokus op die aandryf van spesifieke aksies van jou gehoor soos aankope of aanmeldings. Hierdie benadering verskil van handelsmerkbouveldtogte. Die 7 A's raamwerk lei bemarkers deur die skep van effektiewe direkte reaksieveldtogte. Kom ons begin met die eerste A, aandag. Aandag trek jou gehoor se belangstelling met 'n sterk opskrif, verrassende statistiek of boeiende beeld. Teikengroep, definieer jou ideale kliënt duidelik. Deur hul demografie, behoeftes en pynpunte te verstaan, kan jy jou boodskap vir maksimum impak aanpas. Voordeel, beklemtoon die unieke voordele wat jou produk of diens bied. Watter probleem los dit op? Hoe sal dit jou gehoor se lewe verbeter? Gaan voort met artikulasie. Skep duidelike, bondige en oorredende teks. Gebruik sterk werkwoorde, emosionele taal en getuigskrifte om jou gehoor te oortuig om aksie te neem. Vra bied 'n oortuigende aanbod aan wat 'n onmiddellike reaksie aanmoedig. Dit kan 'n afslag, 'n gratis proefloopie of 'n waardevolle bonus wees. Aksie, maak dit kristalhelder wat jy wil hê jou gehoor volgende moet doen. Sluit 'n sterk oproep tot aksie, taal in wat maklik is om te verstaan en te volg. Voorbeelde sluit in 'n koop nou, laai vandag af of teken hierin. Laastens het ons aanvaarding. Maak die reaksieproses so maklik en wrywingloos as moontlik. Maak seker dat jou bestemmingsblad of bestelvorm gebruikersvriendelik is en geoptimaliseer is vir omskakelings. Deur die 7 A's van direkte reaksiebemarking te bemeester, kan jy veldtogte skep wat meetbare resultate genereer. Toets, analiseer en verfyn jou benadering voortdurend vir maksimum opbrengs op belegging. Oorweeg dit om 'n 8ste A by te voeg, analitiek. Die dophou en meet van die prestasie van jou veldtogte is noodsaaklik om te identifiseer wat werk en wat nie. Dankie vir aansluit.